Môre julle, dit is 7:30 die oggend. Ek moes al 7 uur met hierdie kop begin het, maar ek het verslaap. Ek het al gisteraand my hare gewas, gedeep condition en gedoen wat ek moet doen. En so ek gaan vanoggend my perm rod set doen. Ek hoop ek gaan dit in tyd klaarmaak, want ek moet iewers wees vanmiddag. So hierdie set het ek baie baie lank laas gedoen en toe ek nou sien hoe dit lyk, ek was like, "Jeez, wat gaan aan?" Ek was like a professional as dit kom by hierdie dinge. Anyways, ek gesê, no pressure, vat jou tyd, girl, en met tyd sal ons dit reg kry. En met tyd het ek dit reg gekry. Hierdie perm rods het ek gekoop by takealot.com. Ek kan nie meer onthou hoeveel dit was nie, maar dit was 'n set van 12, daar was 6 pakke van 12 in die pak gewees, maar ek weet dit is nie duur nie, so gaan check dit uit. Ek het nog nooit hierdie tipe perm rods gebruik nie. Die een het 'n gaatjie, so jy druk dit net in die gaatjie in. Ek het 'n ander een gehad met die rekkie wat jy dit omhoek. So die was iets nuuts vir my gewees, maar soos julle kan sien, I got the hang of it. En toe gaan dit 'n bietjie vinniger. Gewoonlik vat 'n perm rod set vir my tussen 20 tot 30 minute en vandag het dit 'n hele 45 minute gevat, want hoekom Jasmine nog gou eers weer in dit kom. So wat ek doen, ek het my hare droog geblou en dan sit ek net mousse aan, want dan vat jou hare nie so lank om droog te word nie, want hierdie set vat nogals lank. In die verlede het ek gaan slaap met dit. Ek sal dit 'n bietjie droog blaas, 'n bietjie droog blaas hier en 'n bietjie droog blaas daar. Dan slaap ek met dit en dan next oggend dan blaas ek nog weer droog, because dit vat baie lank om droog te trek, want sy het mos nou nie daai gaatjies soos gewone rollers in nie, sien julle? Anyways, ek is klaar finally. So ek het vir my die hoodie ding gekry ook by Takealot, waar ek nog gedink het ek gaan my hare droog blaas, en ek moet sê, ek het dit verlede week gebruik. Shantay se gebruik vir die eerste keer en het dit tog as my hare baie lekker vinnig droog geblaas. Guys, kyk gou hier. Ons is klaar, maar hier is daar nog 'n hele stuk haar. Toe moes ek nog vir haar doen voor ek nog verder kan gaan. Soos julle kan sien, jy kan dit stel so as jy 'n groot kop het, dan kan jy hom lekker stel. As jy 'n klein kop het, dan kan jy hom ook lekker stel en daar blaas sy op. So ek gaan nou vir so 'n uur en 'n half met haar sit op my kop en dan gaan ek dit weer afhaal. Tot later. Toodles.